gaan sommer afskop met die eerste deel, wat so 'n bietjie stil staan by Kerklos en kerkverveeld, en uit 'n paar hoeke saam met jou reis, maar ek wil begin met die feit dat ek jou vroeg gaan teleurstel. Disappoint them early. Want die dag gaan nie verskriklik, in elk van my deel, die groot antwoorde het, dit gaan nie groot deurbrake bring, dit gaan nie die groot oplossing. Dit gaan nie wees soos toe Paulus by die Areopagus gepraat het en mense gesê, "Sjoe, kom ons oor hierdie op uit, want ons is so verveeld, ons kan nie voorkom, net dalk het hy ietsie wat ons vir 'n rukkie kan besig hou." So, disappoint them early, so ek het dit gesê, en ek onthou wat Ivor Swarts nou die dag gesê het op Facebook en op Twitter, het my baie aangespreek, so Kaal Ivor, ek sien jy is daar agter, Kaal het sommer aan. With the amount of Christian conferences happening all around the country, and the promising prophetic utterance given at each, this nation should have been burning with passion by now. En dan staan dan note to self, conferences don't equal passion. So, ek dink dis nie die gedagte vandag om hier weg te stap en sê, joy, ons het toe nou die antwoord gekry nie. Want die antwoord het ek agterkom, was as hierdie week kan praat. So, ek was nou so 'n paar weke gelede in Berlyn, toe sien ek hulle was op Berlyn, so as jy die antwoord soek, gaan praat. So ek is jammer, ek kan nie vir die antwoord gee nie, want die antwoord is nie hier nie. So ek dalk verstaan ek het verkeerd, maar ek het gaan kyk waar is die antwoord, dis nie in Suid-Afrika. Ek verstom my nou die dag toe ek al Berlyn loop, hulle is groot in Berlyn. Almal wil die antwoord hoor, is my wonderlik dat ons die antwoord uitgevoer het, so dit nie meer hier. Goed. So, geliefdes en vriende, daar's 'n paar olifante in die kamer, wat ek net graag wil roep. Daar's 'n paar olifante in die kerklike kamer. En die eerste olifant wat ek net so vir 'n oomblik wil aanspreek, wat ek net wil roer, is die volgende. Hulle gaan nie meer so baie kerk kom. En as hulle kom, gaan hulle nie meer so lank bly. Iemand moet dit sê. Hulle gaan nie meer so baie kerk kom. En as hulle kom, waarskynlik as daar 'n krisis is, soos wat ons weet toe 9/11 in Amerika gebeur het, die kerk bywoning die volgende paar weke die hoogste ooit in die geskiedenis gemeet, en daarna 6 weke later geval na die laagste ooit in Amerikaanse geskiedenis. So krisisse sal hulle laat kom, en miskien 'n bietjie entertainment, as jy nou vir jou plek of iemand het, sal hulle kom, en daarna sal hulle weer gaan. Of die antwoord, ja. Kerke gaan armer word, volgende olifant, en nog meer weer. Nota vir jouself, as jy voltyds hier werk, en jou salaris skrimp, of jy kan jou werk, iemand moet dit sê. Kerke gaan armer word, en meer. Olifant in die kamer, nog een, ek noem maar net so paar. One size does not fit all. One size does not fit all. Daar is nie 'n generiese kerkmodel. Ek het nou die dag 'n paar kouse gekoop wat sê one size fits all. Daar is nie 'n one size fits all. Iemand vertel my, hulle was nou die dag by 'n wildpak, en daar's 'n maktier, en die wildwagter of die ouer tiertem, of wat ook al sê vir die vriend van my, hierdie tier kan oor hierdie draad spring wat hier rond is. Ek sê, wat maak julle die draad hoor nie? As jy hierdie tier is grootgemaak in gevangenskap, jy weet nie, kan oor die draad spring. Leonard Sweet vertel, toe hy op kind was, het hulle alligators verkoop in sulke klein boksies in Amerika. Met 'n plak erop, do not remove from the box. Nie sodat hy jou sal byt, maar sodat die alligator die boks sal byt. So, die idee one size fits all. Ek herinner my dat 'n ou eendag vertel het, in die jare, ek weet nie of dit nou nog sal gebeur het, almal Willow Creek, toe gaan net vir die antwoorde, het van die Koreaanse ou selfs met maatbande geneem, dit was voor Google Earth, en die kerk afgemeet, sodat 'n presiese afmeting op dieselfde soort kerk kan. One size fits all, dit doen nie. Olifant in die kamer, nog ene, hoe om kerklose mense te bereik is 'n verkeerde vraag. Ek
Ek hoor almal vra dit. Hoe gaan ons kerklos mense bereik? Dat is nie so 'n vraag. Of as daar so 'n vraag is, maak hy jou dood. Daar is nie antwoord. Dit is 'n vraag wat 'n virus, of 'n slegte virus, 'n virus wat jou gaan uitbrand. Nog 'n olifant in die kamer. Solank as wat die kerklike roete min of niks kos aan persoonlike opoffering, ongerief en onsekerheid, gaan dit SO wees, sy wil, sy wil. Solank soos wat enige roete, enige proses, niks kos nie in terme van persoonlike en gesamentlike ontberings, opofferings, ongerief en onsekerheid, van niks verander. En ek dink die vraag wat ons het in Suid-Afrika, dit tref my, ek was by 'n gemeenskap, ergens iewers ver nie, ek was amper nie buiteland, want dit was die Kaap, hulle kon net sê wel my paspoort gevra. En ek herinner my dat die gesprek gaan oor ouens in 'n groter kerk, die eKerk aan die kerkplanting op die, en hulle sukkel, want hulle is al vir 4 jaar besig en hulle uitdaging is om kerklos mense te bereik. En hulle, ek probeer niemand op die spot sit, die is goeie ouens. En hulle was nou in Engeland gewees, hulle het by Fresh Expressions gaan leer. Ek sê vir hulle ouens, wat het julle waargeneem? Wat is die verskil tussen Engeland en Suid-Afrika? Wat is die verskil? Hoekom werk Fresh Expressions in Engeland, maar hoekom sukkel julle om dieselfde konsep? Want begrip kerklos maak sin in Engeland, maar in Suid-Afrika is daar nie so. Ek wil daar's memory loss in Engeland. Dit is Stewart Murray wat vertel dat hy kunstklasse by sy vriend van hom wat kunstklasse by die kerk aanbied, by 'n Engelse kerk. Die week om ouens te betrek en die Sondag terwyl hierdie pastoor of hierdie pastor, minister by die kerk se deur staan en die mense goed, ry een ou verby en hy stop. Hy sê, ek het my kwasse, my verfkwasse vir die kunstklas die week by die saal laat lê, but I didn't know you guys were open on Sundays also. Dit is kerklos. Daar's geen memory van kerk. Stewart Murray vertel in sy boek oor Christendom van die kind wat die bure wat hulle bure se seentjie saamnooi na 'n kersspel en dan as hulle huis toe vra, why did you give the main character a swear word for a name? Jy verstaan. Want Jesus is 'n swear word vir die kerklos. Dit is kerklos. Ons het nie sulke mense in Suid-Afrika. Ons het in Suid-Afrika of baie min wat geen memory van kerk het. Wat ons wel het in Suid-Afrika is miskien locals het genoeg memory van kerk. Daar's nog genoeg memory van kerk. Mense is dalk kerklik verveel. Hulle is dalk kerklik uitgebrand. Ek bedoel, ek het nou eendag saam met 'n klomp geestelike leiers op elders ver gesit. Toe sê een of my is al 2 keer uitgebrand. Toe sê ek, dit kan nie wees nie, dan moet jy weggedoen. Ek onthou nog hoe Slapper, hoe net vertel een keer van die ou wat daar by Oomlisse, toen nog daar by Gesondheid was, wat gekom het en gesê dat hy wil uitbrand. Dan by uitgebrand, hy wil op vroeg pensioen gaan. En vra oom sy collega van, maar wanneer het jy vlam gegaan? Ons het nou, hoor jy het uitgebrand, ons nog nie die vlam gesien. Maar geliefdes en vriende, die feit is, dat ons mense is dan kerklik uitgebrand. Hulle is kerklik verveeld. Mense het genoeg Voyager myle in kerk. Hulle kan vir 'n paar jaar gaan op daai Voyager myle. Die diensintervalle is nou verder. Jy gesien met jou kar, jou diensintervalle is geskryf. Jy kan jou kar nou 1 keer in 2 jaar of 15.000 kilometer diens. Jy kan langer diensintervalle hê in baie mense. Dit is oortoepas. Ek het nou die dag, toe ek by Kersoggend by Morletta Park gebreek het, het hy vir my kom sê, die eerste keer hierdie jaar in die kerk is, ek sê, jy het nou lekker lang diensintervalle tussen jou services. Maar een van die groot goeders wat geskuif het, gemeenskap, mense se waterputte, mense se tribes, is oorals, sosiale media, belangegroepe. So ons dink die plaaslike gemeente voldoen in al hulle behoeftes, maar verstaan ons niks van hierdie realiteit van. Ek herinner my juffrou ouetjies wat by eKerk werk, my naam van Plets, en hy was stadium vroeër op by Morletta gekom. En ek loop om een maandag raak daar by 'n koffiewinkel, en ek sê, wat doen hy? Hy sê, dis 'n kerkdag. So, hy beskou Morletta as sy dayjob, maar hy skakel in by Urban McManus in Mosaïek, hy sê, dis sy gemeente. Hy sit op die internet en luister na die iets.
En dis die wêreld waarbinne ons is. Daar is baie watering holes. Kyk van die ouens sê, as jy J.K. Smith lees, dit is die holes. En Zygmunt Bauman, die groot sosioloog sê, dis die laaste vesting van consumerism, waar mense nog voel hulle is in beheer teen liquid modernity, die vloeibare realiteit. Mense tribes, hulle nek verskillend. Dit bring ons by die video wat ek graag vir 'n paar minute wil wys. Dalk julle het gesien, ek het dit op Facebook gedeel, my dogter het my hieraan bekend gestel, maar wat vir my die beste verduidelikings is van die wêreld waarbinne ons transleef. Kom ons kyk so. Oh, hi, Danny. Come on in. Looks like you're having some trouble with addition. Now, don't be upset. You're here to learn. And we learn from mistakes. Everybody makes mistakes. Nuh-uh. Look at this question here. What is 2 plus 2? See, you wrote 22. But when we do addition, we don't just put the numbers next to each other. That's stupid. All right, and think about it this way. If I have 2 markers in this hand, and then I add the 2 markers from this hand, how many markers do I have now? 22. No, Danny, it's 4. Mrs. Wells? We're Danny's parents. Oh, yes, hello. Oh, please come in. Now, don't worry. It is completely normal for kids to get frustrated when they're struggling with a subject. So, what's this about Danny getting some answers wrong on this so-called test of yours? We had a test. One of the questions was, what is 2 plus 2? Danny answered 22. And that's not the right answer. Says who? Says math. Are you calling my son stupid? No, of course not. Who are you to say that your answer is right and that his is wrong? No. She's right. Thank you. Right out of Nazi Germany. You can't honestly tell me that you don't know what 2 plus 2 equals. You got it all figured out, don't you? You smart-ass little tramp. What are you, some kind of retard? All right. I'm sorry. I am not going to be able to continue this conversation. We're going to complain to the principal about you. Danny is a free thinker. I'll have your job, bitch. Not if you can't add 2 and 2 together, you won't. Mrs. Wells. Oh, sorry, Principal. I didn't see you. I understand you had an issue yesterday with the parents of one of our students. It did get a little crazy. When things get out of hand, I really need you to let me know about it. Sure. So how do you want to handle it? I guess you could apologize. What? His mom hit me. I understand you told Danny he had a wrong answer on his test. He did have a wrong answer on his test. Yeah, it's not our job to tell students when they're right and wrong. That is exactly what our job is. Parents don't want you ramming your biased views down their kids' throats. That's not biased. That's how math works. You know what doesn't work? Your attitude. Look, maybe I can explain this in math terms so you can understand. If you took all the kids in this classroom and divided them by 0, that's exactly the amount of respect you're giving them. Something you'd like to say? You can't divide a number by 0 and get 0. So now I'm stupid. Just some crazy administrator doing paperwork while you superstar teachers change the world. Students count, teachers divide. Students count, teachers divide. Students count, teachers divide. Stop undermining our kids' confidence! Are you going to apologize to the parents? Why didn't you even teach if you hate children? Please, have a seat, Mrs. Wells. Thank you.
You know, I honestly think this will all blow over if we just wait a week or so. I'm afraid we can't do that. Why not? They're suing. For what? Emotional distress to a minor. Mrs. Wells, can you please tell the members of this board exactly when you became aware of this fiasco and the events leading up to the riot? Riot? I just told a student that 2 + 2 = 4. We need for you to recant that. What? Just say that you're open to the possibility there might be multiple correct answers. But that's not true. We can't let them bully us. This is so stupid. Stupid. That's your problem. Anyone who disagrees with you is stupid. There is nothing to disagree with. There is only one correct answer. For your sake, I certainly hope you have that correct answer when the media gets wind of this. I do. It's 4. I have my own answer. This school minus you equals tomorrow. You're firing me? Suspending. While you reconsider your extremist views. You brought this on yourself. Breaking news. In what's being called Mathgate, an activist elementary school teacher was caught abusing her students' First Amendment rights. It's an interesting story. Okay, so this teacher, this liberal elitist, tells this innocent little first grade kid that his answer is wrong. Only her answer is acceptable. Yeah, from what I hear, she doesn't even keep these students for more than a year. After that, they all leave her and go to another teacher. It's called graduating. So it's creating some good, healthy debate in this country. Some experts say that 2 + 2 = 4. Others say that it's 22. No, they don't. Look, if you hate America that much, why don't you just go teach in commie France? Hello. Hello, Mrs. Wells. The board decided that for everyone's benefit, your services will no longer be required. For everyone's benefit? How about the kids? I need you to come by the school tomorrow. We don't need you radicalizing our students anymore. Mrs. Wells, thank you so much for coming. You know, I'm just so sorry it happened this way. If only you'd been willing to be more open-minded. About math? What about academic integrity? You were warned, given an explanation, and yet you persisted. But we will, of course, fulfill our financial obligations. Now, that's $2,000 for your last pay period and $2,000 for this one, so that's $4,000. Wrong. It's 22,000. It's time for Math Mania! Miskien is dit, ek het gedink dit sê die wêreld waarin ons leef die beste. Hierdie is vir my geniale mekaar op die kultuur waarin ons almal. Ek het 'n paar jaar gelede 'n boek gelees van Matt Haig wat praat oor brand fading, wat wys na al die groot maatskappye en instansies in die wêreld wat hulle handelsmerk verkeerd kry. En al is die kerk nou nie in hierdie tegniese sin of in 'n kommersiële sin 'n handelsmerk nie, is ons tog. En ek herinner my ook aan Tom Wright en die Wright se boek The Revolution Began, waar hy ook juist dan begin met die beeld. Wat sal Apple en Amazon en Microsoft nie betaal? Dis hulle handelsmerk, die krag kon hê wat die simbool van die kruis het. Maar die feit is dat hy wys 'n aantal handelsmerk mislukkings. Hy het so 7 wat ek dink, as jy daaroor dink, regtig waar ook vir ons tools
te gaan dink oor die kerk. Hy sê een van die eerste dinge wat baie maatskappye en instellings verkeerd doen, is wat hy noem brand amnesia, wanneer jy vergeet waarvoor jy staan. Wanneer jy dood eenvoudig jou doel, jou purpose, jou roeping vergeet. Brand amnesia. Wanneer die kerk meer 'n stryder vir sosiale geregtigheid word, wat belangrik dit geval is, en die genadeboodskap vergeet. Wanneer jy meer filosofiese beweging word, vergeet jy is, dan is jy besig om jou vergeet. Brand ego. Dit dink jy is alles vir almal. Voorbeeld op voorbeeld van maatskappye. Nokia en al daai ouens wat brand ego gehad het, wat dink hulle kan enige veld. Brand megalomania. Wat nog erger is, dat jy amper dink jy word 'n soort godheid. Dat jy alleen reg is, dat jy na niemand anders luister, die veel keer gebeur het in religieuse sin. Dat baie godsdienstig is. Net in die week hoor ek iemand sê, hy kan dit nie glo nie, hy ken 'n ateïs, maar daai ou lewe baie eties. Asof ons die morele hoëgrond lisensie het om eties te lewe. Asof ons besluit, as net 'n Christen wat eties is. Verstaan, so dis daai soort, ek kan nie glo ateïs is eties nie. Dit was vir hom nogal 'n groot skok. Toe onthou ek sommer net hoe handelsmerke werk en ek kom op hierdie advertentjie af wat vitamine adverteer. So jy kan nou sien hoe 'n handelsmerk gelyk het met die so the harder a wife works, the cuter she looks. En dan gee van daai vitaminetjies dat sy kan harder werk. Dis die skrik. Ouens kan glo dit was advertensies 'n paar jaar terug. Pep, Kerklos en Pep vitaminetjies. Dit die probeer dit hou. Don't use it. Nog 'n paar van die tipiese brand failures wat hy uitlig, brand deception, wat mense mislei, dat jy iets vertel wat jy nie is. Waar jy iets wat jy mense mislei. Brand fatigue, ek honger ook, veeltyd, gebrek aan kreatiwiteit, dat die handelsmerk eintlik lank in die kant kan. Brand paranoia, vrees vir die oppositie, dat jy so laag trek mentaliteit het. Dit blyf my altyd verstommend, brand paranoia, dat die duiwel 'n groter celebrity in die kerk is as in die Bybel. Dat die Bybel enige oomblik in Pretoria op 'n Sondagoggend meer aandag per preek kry, as wat hy in die hele Ou Testament kry. Ashatan, Leonard Maree sal jy weet, sal daarop kan sê, die duiwel is in die Ou Testament nie 'n celebrity. En in die Nuwe Testament sien hy sy neus, die hele tyd soos gooi en slaan en trap. Maar brand paranoia, ek sit in die week en dan vertel iemand van my, ons eintlik 'n probleem is die duiwel. Ek sê, dit is nie so, die probleem is mense. Die duiwel is die realiteit, maar hy is nie 'n superster. Brand relevance, die dood eenvoudig, dat die rivier het geskuif, maar jou brug staan nog daar waar die rivier 20 jaar terug is. Dat jy nie meer die situasies weer in brand relevance. Ek dink hierdie dinge van Matt Hay, Peer sal ook na die tyd PowerPoint beskikbaar stel. Dus een van die groot stellings wat vir my nog altyd met my resoneer is John Maynard Keynes wat gesê, the difficulty lies not in new ideas, but in escaping from the old ones, which ramify into every corner of our life. Ons grootste probleem is dat ons denkraamwerke wat reeds in ons kop lê, ons isoleer ons iets te sien. Ek lees C.S. Lewis 'n stukkie wat hy in sy kommentaar op die Psalm skryf, dat hy sê ek is 'n non-expert wat met non-experts praat oor die Psalms. En hy maak 'n opmerking dat spesialiste, ons leiers, dikwels juist deur ons kundigheid blind gelê word om die vrae te vra. Wat mense nou vra, wat ons al 20 jaar terug geantwoord het, wat ons dink mediocre is, onbelangrik is, bots met ons stelsel. En dit bring my eintlik by waar ek wil wees, want om 'n rukkie vorentoe te gaan na die Nuwe Testament. Ek is ongelukkig nie een van die ouens wat teruggaan na die Nuwe Testament. Ek ken baie mense wat teruggaan na die Bybel. Die ding laat so. Ek goed op die teruggaan beweeg. Ek het 'n vermoede die metafoor ook wat gebruik word in Psalm 119 van die woord wat die lig op my pad en die lamp vir my voet is, doen dit skyn voor jou. So as jy teruggaan met jy omdraai. Dis net Jan Spies wat dit kon regkry, die storie wat hy vertel het van
van die vadertjie of die biskoppie wat gery het in die kar saam die ou daar na Namibie, een nag en toe waai die wind verskriklik sterk. En hy sê die wind waai toe so sterk, dat hy die kar se ligte reg onder die kar deur waai, dat jy in jou 3 spieeltjie die kar se ligte moet kyk. So, daarom wil ek graag vir 'n oomblik, en vir die res van die tydjie wat ek het, wil ek graag stilstaan by ons grond. Want ek dink, as ons enigiets vraag van kerkverveeld tot die kerkoplossing, ons is mense van die boek, ons is mense van die pad. Maar ek dink ons moet dit op 'n manier lees, dat ons, wat ek altyd wil sê, dat ons uit die Bybel uitpraat. Dit breek my hart dat die Bybel 'n go-to boek geword het vir meeste mense. As jy 'n node wil besluit oor guys of 'n grondhervorming, dan gaan hulle na die Bybel toe. Dis 'n go-to boek. Hy's toe totdat die synode die stof afskud en dan besluit die experts wat sê die teks of wat sê dit nie, hoe verkeerd dit is, of wat die Bybel, hoe verouderd die Bybel is, en dit hoort eintlik 'n formalien of jy moet 'n postmortem op die Bybel doen soos baie teoloë. Maar die Bybel is 'n leef, is 'n uitlewing. Dis hoe die vroeë kerk daarmee gewerk het. Daar was daar nie verse en hoofstukke in die Bybel nie. Hulle het hierdie tekste geïnternaliseer en uit dit uitgeleer. Maar ek dink, as jy na die Nuwe Testament gaan met name, en jy moet sê, wat is die non-negotiable? Wat is daai subminimum? Wat as jy dit los, as jy al? Want ons kan 'n lang pad loop saam met die humaniste, saam met verskillende godsdienste, saam met ongelowiges. Ons stem oor baie beginsels. Oor lewe, waarde, nie steel, nie oortreef, nie respekteer niets. Maar die Nuwe Testament het een fundament waarop dit staan, dit is die belydenis Jesus is Christus. Daai belydenis is waarop die Nuwe Testament geval het en gestaan. Die geval het en gestaan het vir jou. Vat en dan staan jy by daai belydenis. Ek lees nou die dag weer die storie wat daar by Sebaste afgespeel het. Basilius en Kerklos, die twee groot kerkvaders, daar rondom 330, 335 geskryf. Julle ken die storie van Sebaste van 40 uur. Die Romeinse ryk het ons wel 2 keisers gehad, hier rondom die edik van Milaan. Constantijn in die weste, Licinius in die ooste. En daar by Licinius, hulle die edik van Milaan bevat, maar soos wat het mag gaan in die land, die grondwet wat dit sê, maar wat die ouens daar doen, daarmee is twee goed. So die edik van Milaan moes wel godsdienstvryheid aan wat die 4 doen. Maar hulle vertel, Basilius die grote, hoe dat gouverneur besluit het, hulle gaan nog van die Romeinse storie. Sebaste was die belangrike, die Thunder Legion was daar, en toe gaan 40 legioene hulle baie die belydenis te los. Hulle het sê, Christus puur, hulle is begeer, soos die kerk hulle gegeer. Toe word hierdie ouens uitgehaal, want hulle is ongehoorsaam aan hulle bevelvoerder. Kom die bevelvoerder van die Agricola was die gouverneur, en die bevelvoerder van 12de legioen kom, en hy het soos in ons gesteen, hy was maart maand, die leer van Sebaste was in Vries, hy het die ouens kaal daar laat staan, 40 van hulle, sê, vandag sterf julle, of julle verloor in Christus. Hy het kompas, warm water gemaakt langs die kant, sê, as jy Christus verloor, en sê, ek het nie hulle getrek om te sien, wat die Romeine met ouens, die Romeinse vel was. In middel van die nacht het jy van jou ons handdoek gegooi, en hy het die kompas gaan klim, skop is die dood, so dat al, wat die skop van het. Net daar trek ek die Romeinse soldaten, die laaste paar uur op aarde is ek iemand wat geleef is. Daai oggend was almal dood, verlore. En die Romeinse offisier het sê, verbrand hulle almal, want hulle daai jare geglo, as jy hulle in die vuur gooi, dan kan jy die doodheid ontstaan nie. Verbrand, beendere wat oorgebleid. Maar net voor dit, het hoef nie offisier achter, die vir jou se bly nie. Hy was nie dood. Hy het gesien, die ma van daai legioen, daar gestaan die heel nacht, toe sê hy van, vrou, ek sal wegkyk, vat jou kind weg, jy kan daar lewe dag. Kyk, sê hom so, sê sy, my seun, om verbind aan Christus af te lewe, ver van my af, en by die harte van Christus. Dis die stories waarop die vroeg kerkgebouw is, goed as baie uit was,
Maar die vroeë kerk het altyd en oral geweet, elke keer wanneer die druk op Paulus was, die belydenis elke keer wanneer Stephan is met klippe gewees, wanneer Petrus hierdie belydenis van Jesus is die Here. Dis die hand, as jy wil, werk van Christus. Christus is die opgestaan. Een wat, en hulle het 'n vaste ethos, en 'n etiek wat daai ontwikkel van God lief vir die mense. Die Ou Testament is nog nie so sterk naaste liefde. Jy kry het tegnies net daar met die 1918, die verbale gebod. Dis implisiet, die liefde vir vyande en weet dit alles, vir die naaste. Maar die eksplisiete opdrag tot Leviticus 19:18 die jou naaste lief het, die Nuwe Testament, Johannes nodig, om te sê 'n nuwe gebod gee. Die vroeë kerk, dis wat Scott McKnight bedoel met the Jesus Queen. Dat Jesus bring hierdie nuwe, wat 10 gebooie nog nie gesê het nie, dis die Jesus gebod. Daar's nog 'n flaw in die 10 gebooie, miskien het Moses nooit dit gegooie, daai een is mooi gekap, jy het dit gekap, maar jy moet mense lief hê, jy moet God lief hê, en as jy God lief het, jy mense lief. Jy moet God se gebooie hou, en God se gebod is om lief te hê, so as jy lief het, hou jy God se gebooie, jy is heeltyd in daai Johannes vir. En derdens, 'n vaste eskatologie. Hulle het vasgeweet, hierdie lewe is nie die vermaak. Hulle het 'n vaste belydenis gehad, 1 Tessalonisense 2, Christus red ons van die oordeel wat kom. Christus sal ons opwek, ons sal 'n nuwe liggaam kry. Die dood is dood, die dood se plig is dood. Die vroeë kerk het dit pas en seker gekondig, hulle het nooit gekom. Hulle het nie net, vandag se kerk het dit dikwels geskryf, jy gaan jou oplosie dood, van die vroeë kerk het eerstens geleef. Hulle het nie vir brandversekering gekoop van. Hulle het vir mense gesê, jy hy geen lewe, hy is lewe. Hulle het nie die ewige lewe as 'n destinasie verkoop, soos 'n toer oor see. Jy kan hierdie lekker toer kry in Europa, en hier is hierdie perks en alles. Maar dit sê, Christus is die lewe, hy is die ewige lewe is die eerste plek in persoon, nie die eerste plek in plek. Vroeë kerk het hierdie goed nooit onderaan. Dit was die ABC, die X, Y, Z en alles tussen. En die oomblik, as 'n kerk op enige plek moet met hierdie, dan moet jy verbaas, dat jy enige brand failure of brand amnesia, of wat ook al kry, as jy hierdie goeders verkeerd kry, met brand megalomanie, hierdie is die beginsels van die vroeë kerk. Essensie met ander woorde, alles in die vroeë kerk was relationeel. Verhouding met God, verhouding met mense. Jy is nou deel van God se familie in Johannes. Jy is deel van God se huis. Jy is al die metafore van die Nuwe Testament. Jy is in 'n nuwe familie. So die vroeë kerk was nie 'n vorm geplan, hulle was vir 'n relasie. Alwaar die gevegte dit ons die kerk van ons bevorm. Alwaar die Nuwe Testament gepraat het. Jy kry nie 'n enkele teks in die Nuwe Testament wat jou sê presies hoe die mense loop en presies hoe vervul die Gees jou. Die vroeë kerk was nie geplan oor die vorm so baie, as oor die inhoud, die teologie, wat vertel dit van die verhouding met Christus, wat jy navolg. Nou veg die ouens hulle mors dood, vertel die so, wie mag groot op jou lyf wees, as ons water op jou gooi, hoe groot mag jou lyf wees, hoe jy van die brood eet, probeer dit af, laglik maak. Maar dit was nie, ons kry nie die tekst uit die Bybel, maar dit was nie my issues in die Nuwe Testament. Ons kyk, ek wil gou 'n bietjie sê, die vroeë kerk was lig op 'n paar goed en baie swaar op 'n paar ander. Die Nuwe Testamentiese kerk was baie lig op professioneel. Kerk het, Paulus het die kerk deeltyds gedoen. Ek bedoel, ek kan dit nou versigtig sê, maar Paulus was kerkplanter wat alles deeltyds gedoen. Waar dink jy Paulus kerk van? Wanneer die kerk praat nou soos wat ons kerk wil sê. Ja, wel, as hy eerst by homself doodgestap, 18.000 kilometer. Iemand het nou dag uitgewerk, Paulus het amper 3 jaar van sy lewe net gestap. Jy moet gaan kyk hoe lyk Romeinse routes, en lyk paai, en lyk Paulus sy lyf geslaan. En as hy in die stad gaan kom, dan moet hy begin werk om geld te maak, en sy helpers te onderhoud. So wanneer preek hy?
Wanneer slaap mense in die Mediterraanse wêreld? Jy moet sê, stap. As so Handelinge 19:16 se teks het ek 'n keer raak gelees het, waar die Griek die ou dit invertaal met die teks van Handelinge met skool langer, waar hulle sê, Paulus het dit sê, stad uit. Hier die land is 'n saal, is almal slaap. Daar Paulus vir Here, werk hy weer verder. Na party aande as dit die lampe het soos in Handelinge 20 praat hulle. Maar Paulus het kerk deeltyds gedoen. As jy wil, vandag se. Het dit na ure gedoen. Dis totaal vreemd vir ons kerk. Hulle was ook lig op kamptyd saam. Bos, heilige dae, by die vrede. Die eerste gesprekke wat ek ooit, as ek moet sê, die vraag wat ek die eerste in die lewe moet gesteel, was hoe wees die Sabbat. Hoeveel keer is ek al aangevat oor die Sabbat. Die ene wat die Nuwe Testament sê, die een mainline issue is die Sabbat. Paulus sê dit verbaat. Paulus, hulle was baie lig op die sake. Ek onthou, daai jare toe, die ou dae toe dan ons die wêreldbeker gewen in 95. Die skryf die rapport eendag met François Pinaar, wat 'n wonderlike ou. Hy speel op Sondag vir die Here rugby. En aanhou sê wat 'n heidene is hy dat hy op Sondag rugby speel. Maar die vroeë kerk sê Paulus sê dit in die hart getuig. Dis nou regtig wil by my vriend. To let the main thing be the main thing. Dis mos 'n leierskap beginsel. Ja, dis hulle was baie lig op kostes. Hulle het nie 'n verskriklike begroting gehad nie. Hulle het nie 'n zero begroting. Dit nie finansiële kommissie wat daar gesit en gesê, ons fondse is op mense, sal maar volgende jaar weer hoor. Want ek het agtergekom, wanneer jy hoog is op kostes, dan hou jou geloof net so lank soos jou begroting. Een wat eerst op is gewoonlik die begroting, as jy ons alweer volg. Geloof en begroting het ek agtergekom is synoniem. So hulle het geen begrotings gehad vir personeel, vir spasies nie. Hulle was lig op vorm, hoop, die nagmaal. Die voorskriftelikheid oor presies hoe dit moet gebeur was baie lang. Ek is oortuig bijvoorbeeld dat in die Jerusalem gemeente in Handelinge 2 as Petrus al 3000 mense doop op Pinksterdag. As jy Jerusalemse argeologie ken, hy kon nie doop na die water. 3000 mense die hele jaar. Maar Paulus se beelde van jy sterf saam met Christus laat my dink hy het onder die water. Die vroeë kerk het nie vreeslik gewonder of jy nou hoeveel water jy op die water. Ergens word ook veel vertel, maar dit lyk ook vir ons as hulle agape gehou het op die ete van die Here, wat ons nou foutiewelik nagmaal. Ons vernoem dit na die tyd, ons hou dit die dag, so dit is nie die snaaks. So, hoe die mense na 'n dagmaal toe wees nog deursigtig. Maar of noem dit wat die Nuwe Testament noem, agape soos Judas, of die ete van die Here, soos Paulus het noem, die breek van die brood, soos Handelinge dit. Maar die vroeë kerk het dit nie gehou. Dit gedoen. Seker chips, brood en wyn gevat. Maar die vorm was weer 'n keer. En is baie lig gewees op politiese korreksie. Slawe was daar, sien jy in Paulus se briewe, was van die groot skokke, die grootste sosiale probleem in die antieke wêreld, was sekerlik die grens tussen slawe en vryes. Seker die moeilikste uitdaging wat hulle in die Boek beskryf. Lees maar op Paulus se briewe hoe hy dit hanteer. Slawe, vroue, kinders, Grieke, Jode, almal welkom, selfs bangbroeke. Seker was so blouwil ondersteuners almal gevind. Eish, en ek kan nou, waarop was die kerk baie swaar? Waarop was die vroeë kerk baie swaar? Op voltydse vrou. Hierop het hy nie gekompromiteer. Hierdie was in die middelpunt van die vroeë kerk. Die Nuwe Testament. Jy kan nog 'n geveg hê oor mag jy afgodsvleis eet of nie. Maar jy kan nie 'n geveg hê of jy daai broer of suster af die dood gaan. Verhouding, so jy gaan dink, hoe gaan jy die vorm bestuur in die verhouding so ver as moontlik. Dis wat Paulus sê. Jy die kos kan nie die geveg hê. Verhouding met die mense sterk en swak. Ek dink die vroeë kerk, as ek dit mag sê, was sterk op 'n dag. Ja, daarby. Dit was die ware verskoning waar die vroeë kerk gewerk het. Voltyds opbou, ek kom nou terug daarna. Tegniese, konflik uitsorteer. Jy sien 'n konflik op Paulus en Petrus is op. Hulle laat dit nie ondergronds gaan.
dan beskinder almal. Hulle was eerlik, hulle het probleme in die oog gekyk. Hulle het mense aangemoedig om die waarheid te leef. Ons kinders stop hulle. Dit nie kan nie die skinderbeker van die jaar laat kry elke jaar. Die beker gekonfiskeer. Dit bly my iets wat ek sommer net nou dag weer op Twitter gesê het voorberei het. You cannot mass produce Jesus followers or leaders for that. Jy kan nie Christene massa produseer. Presies dit wat die hele wêreld hardloop in die kerk. Jou selfoon hardloop op massa produksie, jou motor, die waterbotteltjie wat ons drink, die koppie waar jy drink, die rekenaar waarop jy drink, jou pen waarmee jy skryf, alles werk massa produksie. You cannot mass produce Christians. Geweldige les. En dan was hulle baie kreatief. Hulle was baie hoog op idees taal. So ek wens ons kan die hele dag daar werk. Net om te kyk, Jan van der Walt sal dit so briljant kan doen. Net hoe Johannes kreatief die taal ontplof het. Hy vat mense in die taalwêreld. Paulus, ek gaan dit nie lees nie, maar ek gaan sommer net kyk na 1 Tessalonisense 2. Dan gebruik Paulus beelde wat nie net nie kan dink nie, wat die kerk gebruik nie. Hy sê vir 1 Tessalonisense 2 vir sy gemeente, ouens, ek is nie 'n maand die apostel. Ek is sommer 'n profeet. Dit kan 'n Engelse woord daarvoor so wet nurse, of dit kan 'n moeder wees. Ek is julle maand, ek is julle verpleegster. Dan maar dan gooi so beeld. Soos Jesus wat sê, ek wil julle soos 'n hen by mekaar maak. Hand weer het. Jesus gooi jou met sy eel. Jesus is 'n meester met taal. Paulus is 'n meester met taal. Hy sê, ek het julle geweldig lief, baie romain, die Griekse woord wat hy gebruik. Hy sê, ek gee nie net die evangelie vir julle, ek gee my lewe. Dis verstaan, dis so vreemd, dis die leiers gekend, Paulus het skryf vir die brief van Tessalonisense. Maar dat hy net 3 weke daar was, moes vlug, daar waarskynlik het woorde uitsit, dan moes hy skryf vir die brief, stuur het af met sy helpers. Sy julle is so uit my hart, dit is soos 'n dag met 'n vader. Ek gebruik om massa metafoor in sy werk. Maar die een daarvan, I'm the boss of you now. You're going to listen to me now. So gelukkig dat julle so 'n celebrity pastor het, wat die wêreld volg van julle, want eendag my boeke wil doen dit, so hou hierdie spasie. Ek sê, ek het julle soos 'n ma, soos 'n dagverpleegster gedien, soos 'n pa, ek het julle op die regte pad gelei. Ek het julle lief, ek gee nie die evangelie nie, ek gee my hart. Ek vra julle nie geld, ek gee julle dag en nacht, ek werk met my eie hande. Ek gee julle lief. Dis nie so'n taal wat jy die voorkerk in die Nuwe Testament is gekerk. Maar die taal wat. Ons so voorbeeld op voorbeeld kan kry, metafore van, Johannes metafore van, so hulle reg mense se verbeelde, nie betaal. Toets jouself bekeer, dit is nie baie billik, maar gaan toets jouself 'n bietjie, wat is die standaard woorde in elke worships die wat jy sing? Toets jou, vra jouself al wat se lied, wat se soort inhoud sing ons nooit. Mag soek die sit lied. Ek mag dit nie daar gesê nie, maar as ek dit sou gesê het, ek vat altyd die kinderbybel, gaan kyk ek wat moet ek nie meer. Kyk ek wat is die tekste oor die kinderbybel is, en dit naam op die evangelie. Want dan kry jy, van kinderbybels is Jesus life. Dis die ethies. So as jy die evangelies is, nie geen kinderbybels, dan het ek ons ook al binnen gewerk, die boodskap so. Maar Wittgenstein het 'n belangrike ding, the limits of my language means the limits of my will. Goed. En as jy met Paulus kom, die volgende jy hoor die leiers by het volgende sê, ek is 'n dag vergeet. Wat praat hy? Jy kom groei. En as jy wil voorberei, soek ek na idees, ek skryf hier aan 'n vriendin van Prof. Louise Mabiel, wat filosoof is. Waar sy nou Prof in Cambridge? Ja, sy is terug, maar ek dink sy was vandag, sy stuur vir my 'n boodskap, sy sê, as jy mense wil begelei, en te groei, stel hulle aan nuwe idees,
in 'n Christianity. As 80% gaan weet 'n bietjie die bandbreedte van jou preke, van die temas, van die boeke waarop jy doen. Jy maak mense dood verveel, dieselfde goed oor die voorsê. 'n leraar vertel my nou die dag van 'n ou wat by sy kerk besoek afgelê het. Hy was ook een van daai tref en trap. Hy sê, dis so dieselfde, dat ek die verveeldheid nie meer kan uitsien. En ek is seker, die Nuwe Testament gaan wees, en jy moet net so bietjie die originale taal lees. Kan jy verstom wees vir die rykdom van die beelde, van die taal, van idees, wat daar is. Om mense se gedagtes verder te vat, uit die sy wou te vat. Maar jy mag nooit vergeet, die vroeë kerk se krag lê altyd in die Heilige Gees, in die kruis. Die vroeë kerk het nooit, wil het elke keer sien. Wanneer Johannes en Jakobus 'n kroon vra, wie Jesus 'n kruis het. En dis pas na dit, ekskuus as my stem so hoog opspring, so veel infeksie, oor ek elke keer so in geval sê. Nadat Jesus die derde keer van Markus vertel hy is die seun van die mens en hy gaan vermoor word in die Jerusalem. Dan moes dit was Johannes en Jakobus sê, nee Here, dis reg, maar net voordat jy gaan, ons sal by die begrafenis wees, net voordat jy gaan, asseblief, kreeg ons die twee bestes in plekke nie. Dan sê Jesus, julle weet nie wat julle vra nie. En ons weet baie goed. Jesus, kan julle my beker druk? Dan sê hulle ja. Hoe het hulle nie geweet wat hulle drink, julle onthou wat het gebeur met Johannes. Johannes het die langslewende apostel geword. Wat het Jakobus gedoen? Dis die tweede martel. Hoe lang daarna, na Markus die sy vermoor maak. So dit lyk vir my soos ons altyd vir mekaar sê, eers 'n beker, dan 'n troon. Eers 'n kruis, dan 'n kroon. Eers 'n beker, dan 'n troon, eers 'n kruis, dan 'n troon. Die Vroue Kerk het nooit daartoe kom. Dit was krag in die Vroue Kerk van die Nuwe Testament. Ek lees Madeleine L'Engle, weet nie of jy haar ken nie, sy is 'n beroemde skryfster in Amerika, sy is oorlede alreeds. Sy skryf 'n briljante boek, Walking on Water, Reflections on Faith and Art. Hoe die kerk kuns kan omhels. Sy maak erns hierdie opmerking, dit het my so gerig. When I'm looking for theologians to stimulate my creativity, theologians hoor mooi, who are contemporary enough to speak to these last years of our troubled century, I turn to the Byzantine and the Cappadocian fathers. Die vrou is 'n wêreldbeskrywer of the early years of the Christian era, because their world was like ours. In the first centuries AD, Rome was breaking up, civilization was changing as radically as in ours. As sy sê, ek kan met die huidige vlak teologie net mooi niks maak. Die contemporêre teologie, hierdie idees wat die gaan doen, soos sy bedoel. Dit is Lauren Mead wat die term vervul het oor die verslawing van aktualiteit. Dat ons so verslaaf is om relevant te wees. Slavernij van relevantie. Dat ons die band verloor in die geskiedenis. Dat ons elke nuwe ding najaag, elke naspring. Dat ons die nuutste musiek, die nuutste dit, die nuutste dat moet hê. Dat ons vergeet, wat is die basis van die kerk? Wat het die kerk deur al die eeue laat groei? Wat het die kerk deur al die eeue slag? God se gees wat die wind is versuiwer. In 'n lewe wat nie 'n aanvulling is, maar 'n alternatief. As jy maar net 'n aanvulling is, dan sê jy, ag ja, dis maar 'n vitamine stroopie. Ons sal lank genoeg regkom. Soos wanneer ek begin vitamines drink, gister het sien ek 'n keelinfeksie. So wat 'n aanvulling. Ek drink nie elke dag 200,000 vitamines. So baie ons sê, ag nee, ek kan sommer die kerk regkom. As ek nou Kersfees het, of iets op iemand gegooi met water of sand, dan sal ons gaan. Maar verder kan ek regkom. Solank as die kerk die aanvulling is en nie die alternatief. Ek praat nie van 'n slegtaal. Ek praat van 'n wêreld soos Handelinge 17, as jy daar instap, dan sê jy, dit draai die wêreld soos die beskuldiging van Handelinge 17 teen die vroeë kerk is. In Engelse vertaling, die oikodomē word op onder sy oog gedraai. They turn the world upside down. Paulus gebruik
woordkas gebruik word, God en woorde werk. So as jy in die vroeë kerk instap, is dit alles soos wat die groot man van Apple gesê het. New technology should be indistinguishable from magic. En Steve Jobs in die vroeë kerk het gestap en sê, wat 'n wêreld is hierdie? Hier's mans en vrouens saam, hier's slawe en vrymanne en vriende, hier's jonk en oud vriende, Jode en nie Jode, al die kleine verkeerde kom oor die weg, wit en swart kom oor die weg. Hier het ouens sê, ek het 'n stukkie brood, hier is vir jou 'n stukkie brood. Ek het 'n bietjie lewe, hier is vir jou 'n bietjie lewe. In die eerste Johannesbrief, ons allemaal ken Johannes 3:16, 1 Johannes 3:16 sê, dit hoe sal mense wees jy die liefde van God het. Vers 17, ek het 'n vermoede, Jan, ek weet nie of ek reg is nie, maar dit is ook die enigste praktiese toepassing van liefde, dit is die Johannesbrief. Vers 17, waar Johannes sê, as jy broer honger is, dan geef hom iets om te eet. Dag sê nie eers, ons dink by ons tyd vir ons geld, dink by hom. Goed, nooit af, maar ek sê in die winkel, hy dink aan my, ander ek soek. Maar hy niks my gekoop, dit sê hy dink aan my. Goed. En dan ons laaste stuk, wat ek graag wil sê. En ek het al 'n paar jaar terug hieroor gepraat by hulle die community, en ek het ergens in 'n boek daaroor geskryf, ek het weer gaan besoek, dit is belangrijk gesleed. As ek alles waar, wat ons dit nou toe sê, wat is waarom was die vroeë kerk swaar, die Nuwe Testamentiese kerk, waarom is die lig, dan wil ek dit net weer 'n keer uithaal. Want ons moet maar ondubbelsinnig sê. Die belangrikste werk lyk my van die kerk is om mense se geloof te vorm. Nie om hulle te entertain, goeie jeugpastoor te wees, public relations te doen, 'n goeie, vrydag vir iemand sê, ek is nie God se PR nie, ek is sy VDM. As jy 'n PR soek, ek weet nie waar gaan klop nie, maar ek kan nie God se PR volg. Die mense het vir sê, hulle sien my, sê van Jesus. Ek kan nie sy PR volg. Die Griekse woord, wat jy moet maar nou net gaan kyk in Efesiërs 2. Daar vers 20 iemand waar Paulus gebruik verbuigings van oikodomē, vir die ouens wat Grieks onthou ophou. Hy gebruik soen en epi, maar hy sê ons is soen oikodomai, ons is besig om saam opgebou. Maar my werk as 'n leier, of 'n geeskind, of 'n preek, of 'n diep, is om mense in 'n geloof op te bou. Dis my roeping. My roeping is nie om mense te entertain, hulle besig te hou, die kerk vol te kry. Wat is al nie my werk, is om mense op te bou. En laat groei. Dis nie sowieso mooi. As tyd gehad in Efesiërs 2. Paulus men metafore fantasties. Hy sê hy bou die kerk op, dan groei jy. Jy groei tot 'n gebou, maar jy word opgebou. So hy gebruik albei, gebruik die groei en die boubeeld saam. En dit gaan oor karaktervorming. Eenheid. Dit is my werk, hier is my job description. En dit bepaal, gaan ek kerk doen. Die spasie bepaal nie. Hierdie bepaal, hoe kan ek spasies doen? Nou wil ek graag na die spasies beskryf. Daar's 4 spasies. So, ja, en natuurlijk daarmee saam. Met 'n plaaslike relevant, dis al logies. Ek moet plaaslike gawes gevaardig hê. Ek moet plaaslike vrae verstaan. Dit wil ek nou net sê, so die kerk is nie generies, hy is generies op sy beginsels, plaaslik relevant. En dan wil ek ook daarom net 'n waarskuwing sê, bly weg van al die ander goeders. Weet julle waar spandeer die meeste kerkmense hulle tyd? On worship wars wat handel oor vorm en gaan. Nou dag moet sê is naïef, ek sê ek weet is naïef, maar ek kan ook sien wat, ek sal liewers naïef wees en aan die ander kant sorg, as aan jou kant, sien al wat jy doen, jy vergader vir jou klas. Wat sy boek, ek het maar onthou, ons het daai boek gelees en daai mooi titel, Death by Meeting. Death by Meeting, oor dis, ja, ons vergader vir ons klaar, oor vorm en mechanika. So kerk het nooit daaroor gestryd. Ja, jy moet so nou dan functioneel, so enkele jaar moet jy daaroor vergader. Goeie reël, as mense daaroor praat, laat ons staan. So vergader vir ons. Wanneer jy oor opbou en geloofsgroei praat. Sê, terwyl ons oor vorm en mechanika praat, moet ons nou op lig, kerk is lig hierop, so ons gaan staan, dat ons vanaf daaroor kan praat, ons by swaar goeders op is. Dit is heeltemal anders te vergader. Ander vergadering is daar's 4 spasies in die kerk. En in die wêreld. En ek het dit geleer by 'n sosioloog. So, kom ons doen die eerste spasie waar binne ons almal lewe. Formele spasie, 'n sitkamer. Ons almal het spesifieke spasies in ons lewe.
jy ontmoet 'n verkoopsman die eerste keer, jy ontvang hom nie in jou slaapkamer nie, jy ontvang hom in jou sitkamer. En al jou Royal Albert koppies uit, of koppies wat nie gechip is, en jy het tee daar nie, en help nie. Dan sal sodra mense 'n bietjie vriende word, met jy 'n woonkamer. Dis jou algemene vriendskap, jy is dat jy saam mee fietsry, dat jy saam mee gym, dat jy saam met die Kerklos. As daar 'n bietjie 'n spasie op buite, dis jou naby vriend, dis jou saam wie jy weet alles van in jou hare laat en as jy nie gee op met jouself. En dan is daar 'n intiem persoonlike spasie, die huweliksmaat, die kinders. Dis die spasies waar binne ons elke dag van doen. Dis die spasies wat jy is geestelike leier. As jy ernstig, dan gaan ek onthou oor die spasies, nie oor die geboue nie. Wat se spasies fasilitering in relevant kerk? Ons kyk bietjie prakties hoe dit kan uitspel. Wel, kerklike leier is om hierdie spasies met mense, dan gaan dit nou bietjie verder uitmaak. My roeping dink ek moet mense se karakter help. My karakter moet hê. Ek moet toeneem in heiligheid. En my werk is nie vir mense, ek is nie die local problem solver, ek is nie die Here se hoe verklare mense dit op pad nie. Ek hoef nie antwoord op alles nie. Regtig. Ek kan antwoord wat ek antwoord, maar dit is 'n groot bevryding om te weet, jy is nie verklare. Of die Here se problem solver. Of sy fiks het, want kyk die televisieprogram is so iets, ek kan nie alles fiks nie. Ek is my roeping is om karakter te doen, die lewe van Augustus, heilig oor te doen. Mense verwag nie van my, hoe ons daai quote wat ons van keer aangehaal het, wat het Augustus se boek wat op 'n keer hier gepraat het, wat gesê het, every time I meet a Buddhist leader, I meet a holy man, every time I meet a Christian leader, I meet a manager. Ek is nie veronderstel om alles te doen. Ek sê, jy moet bestuur so ver dit nodig is. Ek ben nie verkeerd, ek is nie teen bestuur, jy sit baie bestuurders. Maar dit is 'n funksie, dit is 'n gawe, sodat dit kan. En ek is 'n spasie fasiliteerder, ek moet mense, want dis die 4 spasies, dis daar's meer, waar binne mense se lewe. Dit is my werk om my spasies te fasiliteer. As ek opleef op enige ander rol, ek moet die kerk vol kry, ek moet belangrik wees, ek moet mense vrede hou. En ek uitbrand. 90% van uitbranding vind nie plaas oor daai nie, maar vind plaas oor die ander. En mense opleef van valse rol. Dis kom die kerk so vervelig raak. Want jy kan mense so lank entertain, dan sê hulle, jy het al gehoor, ons gaan so beter entertain. Die kerk oorkant kan dit altyd beter doen, sê nie. So, ons sê nie, hoe sal hierdie 4 spasies in die kerk, dit sal soos volg dink ek, die formele spasie gaan waarskynlik ons erediens. As mense daar verwag, dit moet hoogs intiem wees, dan sit jy op die verkeerde plek. Jy kan nie 200 mense intiem bedien op hierdie vlak. Maar jy gaan daar ten minste welcoming strangers and family, jy gaan mense na thuis. As 'n ou vir my sê die gemeente is koud en hy kom net daar, dan gaan ek ook sê, maar die daar's ander spasie, ek kan nie hier alles verander. Dit is belangrik dat ons weet, ons die skuldgevoel afhaal, dat jy nie 'n erediens alles van hom kan maak. Jy welkom strangers, dat jy warm is. Maar as mense meer wil, dan sal dit die spasies verander. As die tweede spasie, wat eredienste op Bybelstudie. Sal iemand kan sê, daar's 'n spasie wat 'n bietjie meer is. Skakel by 'n Bybelstudie. Hierdie mense by 'n uitreikgroep of enige groep in jou gemeente, wie die tema met die diens speel. Daar gaan jy mense weer, dis bietjie meer van die sitkamer na die woordkamer. Daar is nog 'n spasie, kom bys. Ja, en dit is naby, dit is self. As jy regtig waar saam met mense lewe wil doen, jy by selfgroep, jy groep, soort uitreikgroep moet inskakel. Jy sal bietjie in die omgewing moet. Die ouens sal jy moet uitvat om die omgewing te red. En dan in team sal jy moet in die direkte leierskap staan. So die spasie gaan van welcoming tot opbou, tot gesig tot hart. So dis wie is. En in hierdie spasie sê ek altyd, is baie gevaarlik spasie. Ek sê altyd, my grootste gevaar is my vriende, my vyande wil weet alles. My grootste bekommernis, ek kan nie my vriende vroeg, hulle weet te veel.
dan moet maar nie uit. Daar sê. En op die spasies, sal ons moet gaan antisipeer, waar lê sosiale media, waar lê belangrike, ons vreemdesbereik. Dit gaan ook hier die spasie. Maar, ek mag nooit vergeet hoe die werk is om iets op te bouw. Een van die groot dinge wat 'n geestelike leier geweldig kan bevry dink ek, is dat ons het groot geword. Jy moet almal in die spasie aanbring. Almal moet hand om die lyf en die beste vriende ooit in die kerk is. Baie domies en pastore wat ek ken, die grootste probleem is, hulle is nie vriende met die kollegas, maar voel hulle so lang skuldig. Dis wonderlik as jy is. Daar is nie 'n bordjie in die Bybel sê, jy sal jou kollegas se beste vriend. Maar jy sal 'n mede-Christen wees, om mekaar te respek. Wie het gesê, jy moet almal hulle name ken. As jy dit kan, dan weet die stil soos Niels, wat altyd so wonderlik op die kruid breek, wat almal ken. Niels, dit is so ongelooflike gawe. Ek vergeet name so vinnig soos jy dit iets. En dit is sleg. Maar ek kan nie almal in die spasie inkry nie net oor. So betrokke lidmate, jy sal nie mense so konsentreer, want ouens idee van betrokkenheid is hulle moet sit so. En hoe daar die Nuwe Testamentiese kerk was the people of the way, nou is the people of the sea. So jy is betrokke hoe meer jy sit. My kinderdae was dit nie norm, ons droom nie. Het eendag op huisbesoek vir my pa sê, eers die verses af kerk op te neem. My pa was nie 'n vreeslik groot kerk nie, sê ons kom nie baie kerk. My pa het verstaan. Hy het maar die Voyager myle opgehou. Ja. Ek was die eerste ou wat korrup was in die kerk. Ons moes daai dae moes ons vir kaartjies ingee by die katedese, ek weet nie of julle kan onthou. En ek het so baie kerk gegaan, ek het so pakkie gehad, en jy kon nie 'n lydens van geloof af nie, die kaartjies gehad het. En ek het vir my maats kaartjies uitgedeel, so julle sien waar kom die korrupsie in die land vandaan. Dat ek gedink, kerk kan jou nie op kaartjies, ek het gedink, dat ek my vriende deurkry. So daar die korrupsie begin. Een van die belangrikste dinge wat jy moet doen, is jy moet mense ontmoet in die spasies waar hulle is. Jy gaan vir altyd mense hê, wat een keer die jaar in die kerk kom. Moet nie hulle las, ek voel nie. Hulle het een keer gekom. Nou vertel jy vir hulle, sies, julle moes 2 keer gekom, julle vir mense. Laat dit wees dat die magneties uit van die ander spasies hulle trek. Nie die skuldgevoel wat jou plaas. Ek herinner my 'n vriend van my, hy's ook van die kerk, hy's nie sterk in die kerkbeweging. En hy's 'n mediese spesialis van beroep. En nou het hy eenmaal vir self nie daar gesê, hy sê nie laat hom maar kom, want jy moet hom nou eintlik bereik. Hy's nou hulle tyd. Maar hy is nou bereid genoeg om agter te kom, dis planne met hy sien die planne. En die aand is die gesprek oor, hoe kry ons mense betrokke in die kerk? En self, hy maak 'n paar opmerkings. 'n week later soek die oor. Hierdie ou het nogal 'n vinnige verstand en hy kan kolletjies korrigeer en hy sê, jy gekom omdat ek laasweek 'n paar kolletjies opmerkings mag ek nie sê, kom maar, sien nou my, sê, hoe speel hulle 'n spel? Kom maar hulle vol, kom kan hy nie net vir my in my gesig sê, jy is nie meer. Kom moet hulle my so tyd, kom word ek 'n objek, wat die daar gepraat en dan ek kom nie afdoen. Maar wat ek wel weet, as ek daai ou kry by self, om die lekkerste self te doen. Jare gelede, het so paar sulke ouens wat agnostiseer, gesprek. Een van Jan en my se kollegas by Tippies, Yuri Leroux, is 'n baie goeie kenner van die vroeg, ja. Hierdie ouens is totaal agnostiseer. Ons 'n paar Vrydag aand by ons huis ete gemaak. En my kan ons trek vir Yuri Leroux, maar ons het een aand, was hulle mag geef. Dit was hulle spasie van veilig gevoel, waar hulle na volgende vlak van die Here begin leer ken. Een van die ouens kort voor sy dood, waar sy hele lewe af. Hy sê, daai skuiwe, dit het niks om my te doen, dit was net 'n spasie, wat ek nie kan ek kan die spasie fasiliteer, maar ek kon nie die uitkomste fasiliteer. Dit is my werk. My werk is om die spasie te fasiliteer. En my werk is om te onthou, ek moet daar waar is, daai spasie die beste maak. As dit Sondag by die erediens is, as by Bybelstudie is, as by uitreik is, as by daai groep is, dit 'n spasie wees waar ons veilig voel en lekker is, voel dit nie welcoming wees. Nie vir hulle die baals te wees. Dan moet ek nog iets onthou van spasie.
Ek fasiliteer spasies, nie uitkomste nie. Ek moet my kerkraad leer, my gemeente leer. Ouens, as jy ons nie wil kom nie, dis waar. Dis wie ek is, dis die spasie. Ek gaan nie oor die mense wat ek wil bereik nie. Dis wie God my gemaak het, dis my DNA, dis wat ek kan leer. En ek gebruik om saam die span dit te leer, maar ek fasiliteer nie uitkomste. As ek leer, ek dink ek gaan jou in die spasie kry om jou bydraes te gee, om ABC te doen. Die spasie, ek vertrou ons die Heilige Gees wat op die spasie is. Dink ek. Ja. Die Gees moet ons doen. Ek eet graag saam met die Christen, maar dan vertrou ek Jesus om iets te doen, wat ek kan. En weet, mense bly nie altyd in een spasie nie, dis 'n verskriklike bevryding. Kan ek dit gou verduidelik met die huwelik? Vrou vertel my, sy verstaan nie, sy na dokter, was verskriklik naby aan mekaar. Hulle het elke dag mekaar vertel. Toe trou hulle. Hulle vertel sy my, hulle is nou op honeymoon. My dokter bel haar net 10 keer 'n week. Ek sê, wat vraai van? Sy vra wat doen, ek sê, sies. Wat jy nou weet? Maar sy sê, ja, maar nou is haar dokter nie meer so naby haar. Ek sê, dis nie waar. Maar wat gebeur het? Jy en jou dokter was in hierdie spasie. Hy het jou dokter net een spasie teruggeskryf. Sy na man is met daai spasie. Jy is nie. Jy het nie verstaan nie. Jy het horrible skoonmaak bewesem. Want en jy kry baie lidmate in jou kerk. Hy was lang daar. Hy was op die leierspan. Nou is hy daar, dan dink jy, nie meer betrokke. Ja, dat skuldig voel nie. Die spasies, en dat is net so belangrik in hierdie spasies soos daar. En jy en jou eie vriende ook, baie van ek en my vriende, ons kan net altyd genoeg, die sit 'n paar. Dis ek vind so skuldig, ek so bly Jan is terug, en ek net so man, en al my vertelle. Ons sien mekaar nie genoeg nie, net verskuif die spasies, maar ek value die vriendskap. Ek het my boesemvriende Daan van die Westhuis en Christen, maar ek ek hoor ek kom al by julle in slaap. Het by ons geslaap. Ons kom van graad 2 af, ek by hom. Ek sê, ons het mekaar 4 jaar laas gesien, ons krijg as er geen breek is. So ons het mekaar nie onder skuld en siekjes, ons met mekaar neerst, want die geld en reis. En fasiliteer skuive in hierdie se skoppe, ook as jy jou gemeente moet gaan, let them go. Help mense om te gaan. Dat sal nie doen. Johan Geyser leer het vir ouens hier, die laaste 2 minute. Johan Geyser het dit vir my geleer, dat hy vir mense sê, as jy nie pas by moes uit, kan ek julle help met alles. Ek het nie lisensie op die koninkryk van God nie. En dan sê ou, praat het ook nie van my lidmaat, ek sê met alle respect, dis die jou net soos ou vir my sê, hy het soveel followers op Facebook, ek sê, jy het niks, jy besit niks, ons besit niks. Ons besit niks. En, laat mense bietjie breek, dis ou te lang op dat mense sê, asseblief, terwille van die Here en vir my sanity en jou, breek een bietjie. Ernstig. 'n Groep wat goed aan gaan, stop het vir 'n rukkie. Nie verkeerd nie. Vriende, dit is wat uitbranding op die ouens veroorsaak. Maar mense sit daar, hulle is uitgebrand en voel hulle skuldig, help hulle. Ons hoef nie vir altyd aan te gaan met myself nie. Net die woord van God ewig bly, nie myself groep of my eredienststyl of die liedjie wat ek sing. Nou daarom Openbaring sê ons gaan 'n nuwe lied sing. Ons kan hom op aarde val. Celebrate. 4 verhoudings en stories, die getalle en die sal jou gemeente van. Celebrate elke persoon wat die Here leer ken. Wat stories vertel dat Christus by hulle is, wat verander. Nie celebrate dat jy alweer vir verlies begroot het, wonder het tyd te werk. En weet ook, broers en susters, dat as jy mense hier wil krijg in 'n oude ding. Die ou wat hierdie goeders ontwikkel het, sê jou verhouding is 8-4-2-1. Vir elke 8 ouens wat jy hier het, jy net jou daar. Die energie wat jy hier moet hê. So spaar jouself, dit is high maintenance om allemaal hier te krijg. So kom jy uitbrand. Want een tannie wat ek voel het, jy moet al die aandag van haar gee, een jong mens, wie ook al, wat bykie wants and needs driven. Jy moet al jou tyd daar span. So dit is elke 8 mense hier, 4-2-1. So besef net, jy het nie soveel kapasiteit. Nie brand, hier alles vir allemaal doen. Bestuurspaas, wat sy so, nou, opbouw, tension. My roeping in die kerk, is nie om entertainment, so
sosiale of sosiale geregtigheid, belangrik, al daai goeders. Ek is geroep, Christus die Here te. En ek is geroep om dit te doen aan die hand van Diakonia, en daarby dit oorroep alles goud. Miskien sal hierdie quote dit so bang maak. Kan ek die afsluit van William McNamara, waar hy bedag gesê het, there are no free men to lead me, no saints to inspire me, no sinners sinful enough to either impress me or share my plight. It is hard to linger in that dull world without being dull. I stake the future on the few humble and hearty lovers who see me passionate. Dit my ook op my paar mens, wat hierdie kerk verveeld kan breek, op as die volk.